Hi, goeiemôre. Dis maandag vandag, die begin van 'n nuwe week. Dis vir julle wat nie datum hou nie. Dis die 21ste Junie die jaar 2021 en die dag wat ons nou al op is, is 452. Dis 'n lang pad wat ons oploop. Nou ja, dis my voorreg, so 'n bietjie lekker vroeg vanoggend om met jou te gesels en ek het iets op my hart vandag. Ons almal strewe na sukses. Ons almal strewe na beter dinge. Ons almal wil vinniger, beter, hoër ons wil onsself verbeter. En dan soek ons baie keer rolmodelle wat ons altyd teleerstel in die lewe. En dit is altyd vir ons hartseer om te kyk hoe mense ons baie keer kan val. Onthou jy die woord wat gesê moenie op mense vertrou nie. Maar as ons in die Bybel gaan kyk dan glo ek wat in die Bybel staan. En daar's 'n paar persone in die Bybel wat vir my uitgestaan het. Sommige net heeltemal bo ander mense uitgestaan het. Dat die Bybel praat van hulle van mense wat voortreffelike dinge gedoen het. Ek dink 'n bietjie so aan Job, jy weet dat die Here self gespog het oor Job, dat hy vir die duiwel sê, het jy ag gegee op Job? Kyk 'n bietjie, dis my boetjie daai, kyk 'n bietjie hoe groot is hy. En dan sê die duiwel, kom ons vat net so 'n bietjie in hom en dan kyk asof hy nog so oulik is. En hy was getoets en hy die toetse geslaag. Nou nog so 'n persoon, lees ons in Daniël en ek wil fokus op hierdie een woord, want dit het my nogal vanmôre getrek toe ek het gelees het. Daniël 6, dan kry ons dat die koning Darius, hy sê, is toe bo al die ministers aangestel. Vers 4, hy sê, en die bo al die landvoogte, met ander woorde, hy was 'n soort premier oor al die distrikte wat hulle was daar klomp premiere gewees, en hy was die premier oor die gedeelte daar, en hy was oor almal, was hy aangestel. En dan sê hy vers 4, omdat daar 'n voortreffelike gees in hom was. Nou vriende, ek wil stop by daai woord. 'n Voortreffelike gees beteken, alles wat jy doen, doen jy uitmuntend. Nou ek wil vir jou sê, ek dink as ek vir Daniël enig in die hemel gaan sien, dan gaan ek vir Daniël vra, Daniël, vir wie het jy gewerk? Het jy vir die Here gewerk, of het jy vir jou koning gewerk? Dan sal hy vir my sê, Dawie, ek het vir my koning gewerk, ek het vir my hemelse koning gewerk, maar my aardse koning, hy het my promosie gegee. En hier is 'n belangrike ding wat ek vandag wil sê. Ek gee nie om waar jy werk nie. Ek gee nie om wat jy doen nie. Jy werk nie vir die onderwysdepartement, of jy werk nie vir Sanlam, of jy werk nie vir wie ook al nie. Jy werk net vir die Here. Daai mense wat bo jou is, hulle is maar net bo jou aangestel. En as jy 'n gees van voortreffelikheid in jou het, dan sal jy sien, dan sal die Here met hulle praat om jou te bevorder. Dis so eenvoudig soos dit, want jy sien, ek het al baie keer mense gesien. Hulle werk net hard as die baas daar is. Luister, moenie vir jou baas werk nie, werk vir die Here. Want wat ook al jy doen, doen dit asof jy dit vir die Here doen. Nou Daniël lees ons het 'n voortreffelike gees binne in hom gehad. Die Engelse praat 'n baie mooi woord. Hulle praat van he had a spirit of excellence. Is dit nie mooi nie? Her is spirit of excellence. En hy spirit of excellence wat hy gehad het, ne, het hy saam met hom gedra. Ek ken baie sulke mense. Ek wil heeltyd by hulle wees. Wat ook hulle doen dit perfek. Hulle doen dit 100%. Hulle doen dit. Man, jy hoef nie na die te gaan kyk of hy dit gedoen het nie. Jy weet, hy het 100% gedoen. Ek wil jou motiveer hierdie week. En vir jou sê, doen wat jy doen hierdie week. Doen dit asof jy dit vir die Here doen. Hy sal jou beloon. Hy sal jou bevorder. Ek vind baie mense wat nie gelukkig is by hulle werke nie. Weet jy hoekom? Want jy dink jy werk vir jou baas. Jy werk nie vir jou baas nie. Onthou jy, jy het gebid vir hierdie werk, toe die Here vir jou hierdie werk gegee. En nou dat die Here vir jou die werk gegee het, nou kyk jy of jy so min as moontlik kan doen. By die werk gaan daar altyd negatiewe mense wees. Moenie met hulle tyd spandeer nie. Hulle gaan jou aftrek. Spandeer tyd met die mense wat vorentoe gaan. Gaan kyk, gaan sit by mense. Ek onthou as 'n jong onderwyser, het ek by goeie onderwysers gaan sit. En ek het vir hulle gevra, wat doen jy wat jou suksesvol maak? En hy het sy tip so vir my gegee, hoe ek sê, doen dit. Wees altyd leergierig. Moet nooit ophou leer nie. Doen dit, doen dit, doen dit. Ek het baie hard gewerk. En dis hoekom het vir my lekker is om vandag vir jou daai raad te gee. Werk asof jy vir die Here werk. Ek hoop jy vat hierdie boodskapie vandag, dis 'n kort boodskapie. Ek het nie baie meer vir jou te sê nie. Al wat ek vir jou wil sê is, sterkte vir die week, ons bid vir ons mense in die hospitaal. Dit gaan nie goed, daar's baie mense in die hospitaal, maar een woord van die Here en almal kan uitkom. Ek wil jy moet mooi hoor, een woord van die Here en al daai mense kan uitkom. Nou ons gaan vanmôre vir hulle bid, ga jy saam met my bid vanmôre.
Kom ons bid vanmorgen vir ons mense wat siek is. Miskien het jy 'n geliefde, kom ons bid saam vanmorgen vir daai persoon. Here, ek steek my hand uit na iemand. Here, iemand wat hierdie video dalk nou na kyk, en Here wat dalk siek is. Ek bid vir volkome, volmaakte genesing. Here, ek bid vir ons land, Here, wat deur 'n baie moeilike tyd gaan. Ek bid dat U ons sal help. Ek bid, Here, dat U ons land sal genees. Nie net, Here, van hierdie siekte nie, maar ook, Here, dat ons by redding sal uitkom in hierdie land. Dat elke persoon in hierdie land sal sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Dankie vir 'n nuwe dag. Dankie vir die geleentheid. Ek seën elke persoon vanmôre in alles wat hulle doen, Here, dat hulle 'n gees van uitnemendheid sal hê. Dis my gebed in Jesus se naam. Nou ja, daar's 'n week wat voor lê. Daar's baie werk wat jy moet doen. Rol maar bietjie jou moutjies op en doen wat jy moet doen. En doen dit asof jy dit vir die Here doen. Totsiens, tot 'n volgende keer.